Dit is tyd vir volgende se krant en media besprekings en Jana Marks is sluit volgende by ons aan. Goeiemôre Jana. Goeiemôre. Jana, ons begin hierdie Vrydag met bietjie goeie nuus van 'n laer rentekoers. Dis vir my baie goeie nuus. Sal is dit net 'n klein verlagingkie. So die eerste keer sedert die pandemie het die Reservebank die rentekoers met 25 basispunte verminder. Ons staan nou op rentekoerse van 11.5%. Dis steeds 4.5 persentasiepunte hoër as Julie 2020 toe dit laas lekker laag was, rekordlaag, rekord rentekoers van 7%. Maar ons kom daar. Dit klink asof ons wel omtrent nog 3 of 4 verlagings gaan sien van omtrent 25 persentasiepunte. Persentasiepunte sal wees 0.25% wat dan nou minder raak. Kyk, net moet vir my, ek verstaan nie die basispunte ding nie. Om dit vir my te verduidelik, het die analise berig gelees wat gaan oor as jy 'n eiendom het wat 'n miljoen rand werd is, oor wat jy oor 20 jaar moet afbetaal, gaan jy nou R173 minder betaal. Dit klink nie baie nie, maar as jou huis nou 3 miljoen rand werd, dan sal jy nou omtrent net so oor die R500 minder betaal. Sure. Dit het bietjie meer van 'n impak op die korttermyn lenings. Vir elke R100.000 wat iemand op 'n 6 jaar termyn op 'n motor afbetaal, verminder die paaiement met R13, wat nog steeds maar min klink, maar op groter bedrae is dit baie. En dan is die groter besparings natuurlik op kredietkaartskuld, oortrokkerekeninge, lenings, korttermyn lenings, daar waar die rentekoerse gewoonlik hoër is as die prima koers. En dan hoop ons, as jy jou huis wil verkoop of as jy huis wil koop, veral as jy 'n koper is in hierdie stadium, hoop ons lyk dit of die verbandmakelaars reken dat die huismark ook nou gestimuleer sal word. Dis regtig 'n goeie nuus. Ek dink wat uit die artikel uit ook gekom het is die feit dat daar hopelik bietjie stimulasie in die ekonomie ook sal wees. Enige losgeld of ekstra geld en dat mense baie het nie, weer terug sal gaan in die ekonomie, dat mense sal begin besteed en ons so half aan die gang kan kom en net 'n beter ekonomie kry. So ek dink hierdie is goeie nuus. Baie mense het al vir 'n rukkie lank gevra, asseblief, hulle soek net bietjie verligting met 'n laer rentekoers. So ek dink hierdie kom op die regte tyd ook. Jy kan dalk nou met jou twee potstelsel geldjies vir jou 'n eiendompie gaan deposito toe neersit voor. Daar's tog ekonome wat reken dat dit dalk 'n bietjie laat is. Maar ek sien net liewer laat as nooit, want ons wag nou al rukkie hiervoor. Ek is een van die mense wat baie dankbaar is. Ja, absoluut. En dan ek dink brokkie nuus waar baie mense eintlik verlig is en voel die tyd is hier, is die feit dat Claudio Motsoeneng gesê het hy wil daai geld terugbetaal. Soos hulle sê pay back the money, nee. Hierdie is natuurlik nou Claudio Motsoeneng, hy is die bedryfshoof van die SAIK. Hy is in 'n hofgeding al vir jare om te keer dat hy nou hierdie geld terugbetaal op allerlei maniere wat hy dit nou probeer omseil. In hierdie spesifieke geval, hierdie spesifieke saak gaan oor 11.5 miljoen prestasiebonus. Sal dit nou nie lekker wees nie. Wat hy in 2016 gekry het nadat hy 'n groot transaksie met MultiChoice beklink het. Hy is in 2017 in die pad gesteek en daar word nou bevind dat op die Hooggeregshof beslis toe nou dat die direksie, die SAIK direksie het nie hierdie prestasiebonus goedgekeur nie, dat dit deel is van sy kontrak, hy mag nie so 'n bonus kry nie. En hulle het gesê hy moet dit binne 7 dae terugbetaal. Hy het natuurlik om na die hof gewend en op die ou end na die konstitusionele hof wat nou finaal gesê het nee. Kyk, as die konstitusionele hof sê hy gaan 'n saak nie aanhoor nie of hy maak 'n finale beslissing, dit is die hoogste hof, as die laaste hof uit die laaste sê. So Claudie gaan nou maar moet hoes. Ek dink as mens kyk ook hoe die sake gelyk het by die SAIK onder hom en 'n bankrotskap en ons het geweet van werkers wat nie betaal word nie en hoe dit eintlik maar net regtig beroerd gegaan het, kan mens amper nie dink dat hierdie man 'n bonus van 11.5 miljoen rand gekry het nie. Maak nie saak wat die bedrag eintlik is nie, ek kan net nie sien hoe hy enige bonus verdien het. Dit is so skandalig. Ja. Hoe slaap jy in die aand? Sonder 'n gewete, dis wie jy. Ja, dis sy. Jana, dan Mashatile vir 'n week af 'n boek na hy lig hoofde geraak het in Zanin. Ja, ek dink is maar 'n bietjie bekommerd as mens kyk na wat aangaan met die adjunkpresident. Natuurlik bekommerd vir markte en so aan wat ons ook dophou. Maar Mashatile is afgeboek nadat hy 'n week gelede uit Saterdag in Zanin opgetree by 'n funksie en hy het in mekaar gesak. Sy kantoor het hitte uitputting. As hy uitputting bestempel, niemand weet regtig wat aangaan nie. Hy is nou vir 'n week afgeboek. Maar hy is ook besig om groot goeder te mis as gevolg hiervan. Hy sou vra die Nasionale Raad van Provinsies antwoord, maar hy het daarvoor uitstel gevra omdat hy nou nie lekker voel nie.
So kyk, gelukkig ons weet hy neem die vraag en antwoord sessies van die parlement baie baie ernstig op. En dit sal definitief gebeur, maar dit is nogal kommerwekkend. Is die adjunk president, dit is die ou wat vinnig moet, jy weet, moet inspring en help. Ons weet daar is 'n waarnemende president in elk geval, maar ja, dis kommerwekkend as jou hoë uitvoerende hoofde siek is. Ja, dit ek dink hierdie is verseker iets wat ons sal dophou net om seker te maak dat die adjunk president gesond is. Dan oor na Tswanet, wat interessant is, die DA en Action SA vind nie net nie mekaar nie. Hulle gooi ook nou, weet nie, stories links en regs rond. Oog die hare waai daar in Tswanet. Selje Brink, hy is natuurlik die huidige burgemeester teen wie die ANC nou motie van wantroue gebring het waaraan nog gestem moet word, is nou baie vies vir Action SA. Soos jy sê, daar word omtrent nou, weet, alle kante toe modder gegooi. Maar Action SA het nou baie onlangs uit die koalisieregering in Tswane of het hom verlaat en die ANC genader vir 'n alternatiewe koalisie. En Brink beskuldig die Action SA leier Herman Mashaba as 'n rugsteker wat polities onbevoeg is en onstabiliteit veroorsaak. Ironies genoeg blameer Mashaba weer die DA dat hulle saam met die ANC teedrink met die doel om van Action SA ontslae te raak. So dis nou maar politiekery. Maar op hierdie stadium is die situasie in Tswane, kyk die DA en die ANC, hoewel hulle in die nasionale regering en nasionale eenheid regering van eenheid gevorm het, is hulle wel nog opposisie in Gauteng. En Brink voel net hierdie motie van wantroue teen hom hou nie water nie. Hy het goeie werk gedoen tot dusver. En ja, hy het nogal wel 'n geldige punt gemaak. Hy het gesê onthou om van die burgemeester ontslae te raak, los nie probleme op nie. Dit is baie waar. Ja. En soos Silje Brink ook gesê, dit is die koalisieregering se verantwoordelikheid om die ekonomie te verbeter. Dit is nogals baie waar, nê. Nee, watter storie ook al waar is, mens hoop net hulle kom uiteindelik weer by hulle hoofdoel uit, hulle werk om die mense die stad te bevorder, jy weet. Ek dink wat vir interessant was is dat Silje Brink gesê het, jy weet, sou hy aanbly as die motie van wantroue nou nie deurgaan nie, gaan hy nie die Action SA mense uit sy kabinet uitskop nie. Hy het niks teen hulle nie. Hy is gewillig om saam met hulle te werk steeds. En so lyk my dit te doen met die leierskap, dit wil so voorkom of dit te doen het met die leierskap van Herman Mashaba en dalk Selee Brink wat dalk nie om dieselfde kampvuur sit nie. Wat ook interessant was, is die feit want Selee sê ook in die artikel, jy weet, dat dit eintlik Action SA is wat eers gesê het hulle wil onttrek en dan sal hulle hande vat moontlik saam met die ANC en die EFF. En so dit was interessant dat Action SA nou gesê het, nee, maar eintlik is dit die DA wat saam met die ANC wil werk. En mens weet nie regtig watter kant toe, wat ons storie om te glo nie. En is net ongelooflik dat dit soveel chaos is in hierdie munisipaliteit nou. Maar ek dink meer oor die feit dat sou daar 'n nuwe burgemeester wees. Jana, wat dan? Ek weet, gaan ons dan weer gereelde mosie van wantroue sien soos wat ons in Johannesburg moontlik gedoen het? Juh, ek hoop nie so nie. Ja, ek dink dit hang maar af wie die koalisie dan nou vorm, wie die meerderheid vorm. Maar ek dink daar is natuurlik die kommer dat die EFF tot die gesprek gaan toetree. Ja. So ja, ek as dinge so onstuimig is en mense kan nie ooreenstem nie, dan gaan dit problematies raak. Ja, absoluut. Jana, interessante storie na Lady Pandor sê Malema lieg. Julius Malema in 'n baie interessante wending van gebeure. Hy het in die onderhoud met die SAK gesê Dr. Naledi Pandor, dis ons nou ons oud-minister van internasionale betrekkinge, was ook betrokke by die WBS bank se dinge. Dis nou so 'n bietjie the pot calling the kettle black, né? Toe die WBS skandaal behels natuurlik die plundering van miljarde rande, dit het op die ou end tot die bankrotskap van hierdie bank gelei. Verskeie ANC amptenare is daarbey betrek, is ook ons minister van Justisie, daar's ernstige beweringe teen haar, maar ook Malema. En natuurlik sy voormalige EFF adjunk Floyd Shivambu. Ek moet vir jou sê hierdie soort beskuldigings is nogal klink nogal vir my baie soos 'n baie groot moontheid se jy weet se politiekery waar presidente sulke goed vir mekaar sê amper bietjie die aandag wegtrek van hulle eie probleme. Ja. Pandor is baie kwaad hieroor en sy eis 'n verskoning vir al die valshede. Dit is interessant. Ek sal graag wil weet na hierdie, jy weet, totale ondersoek na die VBS bank, wie se name wel uitkom en waarvan ons hoor en indien so wat gedoen word, want ons weet baie keer vloed of sekere mense untouchable is, en of daar eintlik opgetree word op die ou end van die dag teen hierdie mense. Ek is wel nie verbaas dat Julius Malema, jy weet, absoluut aantuigings
rondgooi nie. Kyk, natuurlik moet alles nog bewys word, maar dis 'n ou laai van die EFF om die oomblik as daar aandag op hulle gevestig word, ewe skielik mense te begin beskuldig. Dis so 'n bietjie van 'n taktiek om die aandag van hulle self af te haal. Ek dink dit net nou vinnig daarna verwys. Maar ja, die aandag van hulle aftaal en dan eintlik net die aandag op iets anders te vestig, die media se aandag op iets anders te vestig, sodat ons nou weer 'n bietjie oor na Lady Pandor kan berig en nie oor hom nie. Absoluut. Jana dan skokkend, egpaar op die N1 beroof. Jo, Jean, hierdie is waarskynlik een van my grootste vrese. Maar Dani Linda Wepener van Morimole het 'n papband naby die N1 se kansel tolhek in Limpopo gekry. Hulle het van die pad af getrek, soos mens nou maar moes doen. Ons seun ry nou gebel om te kom help en hy het so 40 minute gery om by hulle uit te kom. En toe hy daar kom, toe sien hy sy pa op die grond sit en sy ma roep toe uit dat hulle beroof en opgeskiet is. Hulle het glo net gestop toe daar klomp mans, vier mans, gewapende mans uit die bosse uit hardloop en op hulle begin skiet en hulle persoonlike besittings gevat. En Linda het net met haar trouring weggekom deur te maak of sy omsluk. Maar ek moet vir jou sê, dis een van daai stories wat my absoluut koud laat. Hulle is ook beseer. Daar is in die heup by die linkervoet getref deur 'n koel en Linda in die hand. So hulle sterk nou aan by die hospitaal, maar ek dink my groot vraag is net, en dis 'n vraag wat ek eintlik vandag, 'n gesprek wat ek eintlik vandag met my man ook wil hê. Jy weet, wat maak ek? Want mens kon nou agterkom hierdie aanval is lyk my dis 'n ou ding wat gebeur in daai omgewing. Dis was soos die spikes op die N4 by Pretoria waar daar goed op die pad gesit word, daai bande is doelbewus gesny, baie opsetlik gesny en die mense moes aftrek en dan word hulle beroof. Ek het 'n baie interessante ding gehoor. Ek was onlangs in die Kaap en ek het met 'n Uber gery wat vir my gesê het, hulle, jy weet, hy sy kar het eendag gebreek langs die pad en toe sê hy vir my die, wat hy geleer het is jy hardloop in die bos in. Dis as jy kar regtig net breek en dis nou nie 'n voorspelde ding of 'n ding wat beplan is nie. Hardloop jy in die bos en jy gaan bære al jou goed daar in die bos, jouself en jou beursie alles en dan sit jy in jou kar en jy wag. Sodat as jy beroof word, jy niks op jou het nie. Sjoe. Jo. Ek dink dit is die vraag is van wat doen mense Jana, want dit is los klim jy uit jou kar uit en jy sluit om jy loop na die naaste garage of jy hardloop na die naaste garage toe verstaan sit jy daar want dan vloes my so half jy sit en wag vir iemand om jou aan te val hoop jy daar kom sekuriteit nou maar hier verbygry wat die paaie patrolleer as daar mense is jy weet wat doen mense man wel ek dink die eerste ding wat jy moet probeer doen as jy kan. Ek weet dit is nie altyd moontlik nie. Die tye wat jy ry, dalk te kontroleer want Julius Weideman van die sekuriteitsmaatskappy van Modimolle het gesê meeste van hierdie voorvalle vind plaas tussen 11:00 die aand en 4:00 die oggend. Maar natuurlik, iemand soos 'n Uber-drywer wat nou moet werk in die aand is oorgelewer aan sulke goeters. En dan sê hulle ook as jy kan nog 'n bietjie verder ry, dis nou moeilik met 'n gebarste band, maar probeer ry na 'n plek toe waar daar meer ligte is. Dis natuurlik ook 'n kommerwekkende situasie want toe ek vanoggend op die N4 ry werk toe, 4:00, toe besef ek maar hierdie ligte is nou al vir maande lank op die snelweg kan jy nie sien nie. Jy kan net 'n sekere gedeelte wat jou ligte voor die kar wys kan jy sien. So jy's ook redelik oorgelewer en dan natuurlik sou 'n mens baie meer polisiepatrollering sou sien spesifiek op die N1 en die N4 waar hierdie goeters al hoe meer nou gebeur, maar hulle sê dit het daar naby die karousel gebeur omdat die rowers daar maklik ontsnap roetes het, baie plekke waar hulle dan kan uitgaan, maar daar is eintlik ook goeie raad wat die Uber-drywer gegee het. Hulle vertel ons 'n staaltjie van lank terug het 'n man ook sy kar het gebreek. Sy kar het nie gebreek nie, daar het mense in die pad gelê wat eintlik rowers was. Twee mense en die ou besluit te goed, hy gaan nie uit sy kar uit klim nie. Hy gaan aan die kant van die pad verby ry en net aanry sodat hy nie hoef te stop nie. En toe het hy die twee ander wat in die bos gelê en wag het om hom te oorval, het hy te oorgery. Ek weet nie of dit waar is en of dit net 'n grappie was nie, maar dit sal jou leer, nê. Ja, geleer. Jana, dan terug by die president wat 'n nuwe wet moet onderteken. Dis net wette deesdae. Die president het nou weer 'n sagte slusie nudge van die Suid-Afrikaanse Gilde vir Akteurs gekry dat sy tyd bietjie uitloop om die kopieregwetsontwerp te onderteken. Wat beteken dat akteurs meer tantieme kan kry. Die wetgewing moet teen 21 September in plek wees, lydens 'n beslissing van die konstitusionele hof 2 jaar gelede al.
En die gilde het op foto's van die akteurs op sosiale media geplaas en dit is vir my so sleg om te ontsien want dit is almal ontslape akteurs, onder meer Paul Lukoff wat Dinsdag oorlede is. Okay. So die gilde sê akteurs wat finansieel sukkel of sterf voordat hulle hierdie voordele wat die wet wil teweeg bring kan geniet is regtig dit is onaanvaarbaar. Dit is al 2 jaar wat ons wag vir hierdie. Mm. Ons weet hoe ons kunstenaars altyd aan die tweede viool moet speel in hierdie land. Dat die geld wat vir hulle bewillig is gedurende COVID ook net verdwyn het. Ja. So dit is absoluut skokkend en ek is hoop regtig hierdie gebeur nou vinnig. Dit is dit produseer man. Ja, absoluut, ek stem saam. Dan Jana, Daily Maverick het ook 'n aankondiging gemaak. Hierdie berig het ek juis genoem om te wys hoe sleg dit op die oomblik eintlik maar gaan in die media landskap in die land. Almal gaan deur afleggings, herstrukturerings en nou is Daily Maverick ook in die ry. So hulle het gister aangekondig dat hulle groot herstrukturerings gaan ondergaan en ek lees hier 'n quote in Engels wat sê an industry that creates so much value for the world shouldn't be struggling this much. Dit is so. Hulle voorsien wel hulle nuus gratis. Jy kan donasies gee. Maar ek dink mense moet begin besef, jy weet nuus is nie verniet nie. Ek het gister daai gesprek gehad met Prof. Zet Rabi ook. Mense moet besef nuus is nie verniet nie. Of dit nou aanlyn is, maak nie saak waar jy jou nuus kry nie. Mm. Joernaliste werk vir 'n salaris. Jy stap nie in Pick n Pay in en haal jou brood en jou melk van die rak af en loop uit nie. Mm. En net so moet hierdie mense op betaal word. So al is dit dan nou nie al het hulle nie 'n subskripsie model nie, is sien dit as deel van jou 10de 'n maand as jy wil om by te dra tot 'n goeie nuusdiens, 'n regtig geloofwaardige nuusdiens soos die Daily Maverick. Mm. Ja, absoluut. Ek dink ons joernaliste moet gekoester word. Ons praat gereeld oor die feite dat ons dankbaar moet wees dat ons steeds 'n land is met 'n redelike sterk en vrye media en media wat 'n goeie werk doen en hulle moet gekoester word. Jana, dan oor na internasionale nuus en Mohammed Al-Fayed is word aangekla dat hy klomp mense verkrag het. Mohammed Al-Fayed, die van sal mense herken van Dodi Al-Fayed wat natuurlik prinses Diana se kerel was of die persoon wat saam met haar in die kar was die aand toe sy dood is. Nou Mohammed is die pa, Dodi se pa en hy word nou aangekla, hy is al oorlede, hy is 94 ja. Jaar oorlede, maar hy word nou in 'n dokumentêr verklaar dat hy 20 vroulike voormalige werknemers verkrag of seksueel geteister het. Dis 'n verskriklike klag teen jou naam. Ja, dis is ook net jammer dat hy nie nou meer hier is om daarvoor te kan pa staan nie. Al was hy 94. Mm. Ja, absoluut. Dis skokkend wat uitgekom het. Jana, en dan so vinnig laaste storie van 'n Thaise vrou wat aangeval is deur 'n slang. Ja, so stel jouself voor jy staan en jy maak koffie of was skorrelgoed soos hy in hierdie geval gedoen het en hier word jy byt iets aan jou hakskene en dit is nou nie jou Yorkshire Terrier nie. Dit is nou eintlik 'n luislang. En hierdie luislang het haar gebyt en hy het haar net omsingel en hy het haar begin druk. Vir 2 ure het sy so gesit totdat iemand haar gekry het wat sy geskree het en die bure haar gehoor het en haar kon kom help bevry het van hierdie luislang. Sjoe, ek moet vir jou sê dit is nog nie iets wat ons regtig in Suid-Afrika al van gehoor het nie. En die ergste is toe hulle haar bevry het, toe het die ding ontsnap en hulle kon hom nie gekry het nie. Ek is bly nie sy of die slang het skade gekry nie. Ek was bang hulle gaan die slang doodmaak, maar kan jy dink hoe vinnig moes hy beweeg het om van die gebytery om haar te krul, om haar in daai stremming te kry en natuurlik om weer te kan ontsnap en hulle kon hom nie vang nie. Dit is dis vrees aan Jaand. Ek kan nie myself indink soos jy sê ja. Nee, dit klink soos 'n fliek. Mense nie gedink sulke goed gebeur regtig nie. Jy weet, dit klink soos Anaconda, die fliek. Nee. Ja. Op daai gevoel gekry, hoor. Anaconda. Ja. Alweer. Jana, baie dankie vir die saamgesels. Jy moet 'n heerlike naweek verder hê. Julle ook en bly warm. Ja, dankie. Dankie Jana.